God openbaar homself elke dag aan ons door die wonder van sy skepping. In sy woord openbaar hy ook sy almag en sy heiligheid en ons sondigheid. In ons dagelijkse leven leer ons van sy genade en van die vergifnis van ons sondes. Psalm 19 getuig so mooi van die feit dat Godse openbaring volmaak is. Kom kyk saam met my daarna. Die hemel getuig van die mag van God. Die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Die een dag gee die berug deur aan die ander, en die een nacht deel die kennis aan die volgende mee. Sonder spraak en sonder woorde, onhoorbaar is hulle stem. Toch gaan daarvan een boodskap uit oor die hele wereld en hulle taal bereik die uithoeken van die aarde. Vir die son is daar in die hemel een tent opgeslaan. As hy stralend begin om sy baan te volg, is hy soos 'n bruidegom wat uit sy slaapkamer kom. Aan die een kant van die hemel kom hy op, en aan die ander kant gaan hy onder. En niks ontkom aan sy gloed nie. Die woord van die Here is volmaak. Dit gee lewe. Die onderwysing van die Here is betroubaar. Dit gee wysheid aan die wat nog onervare is. Die bevele van die Here dui die regte koers aan. Dit bring blydskap. Die gebod van die Here is helder. Dit gee insig. Die eise van die Here vir sy diens is goed. Dit staan altyd vas. Die bepalings van die Here is reg. Elkeen van hulle is regverdig. Hulle is kosbaarder as goud. Selfs as baie goud. Soeter as honing, as druppels uit 'n honingkoek. Die dienaar laat hom daardeur leer. Wie dit alles onderhou, groot is sy beloning. Wie sien sy eie dwalinge raak? Moet my toch nie straf vir sondes wat ek onwetend gedoen het nie. Weerhou my van opsetlike sondes, laat hulle nie oor my heers nie. Dan sal ek onberispelik wees en vry van hierdie groot sonde. Mag wat ek sê en wat ek dink, toch vir U aanneemlik wees. Here, my rots en my verlosser.